Goeienaand broers en susters. Dit is weer my wonderlike voorreg om 'n paar woorde van bemoediging met julle te deel. Dit het lekker koud geword en ek hoop dit gaan met julle nog almal goed en dat julle nog warm kry. Ek dink sop en sherry is in hierdie tye nie 'n baie slegte idee nie, so jy moet dit maar een of ander tyd doen. Die winter het met mening gekom en dit is regtig lekker koel. Ek wil met julle deel in my persoonlike stilte tyd die afgelope week het ek weer Psalm 4 gelees. En dit was vir my nogal pragtig geweest. En ek wil veral vers 9 met julle deel vanaand. Ek lees dit vir julle. Nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want U laat my veilig woon. Dit is so mooi, né? Dadelik aan die slaap raak, nadat ek onbesorg gaan lê het, want U laat my veilig woon. Ek is nie iemand wat regtig aan slapeloosheid ly nie, maar ek raak ook nie dadelik aan die slaap nie, maar dit pla my nie veel nie. Dit is hoe ek aan mekaar gesit is. Maar daar's baie mense wat ek nou van hoor en wat ek van lees, wat allerlei slaapversteurings het in hierdie stadium. Baie mense sukkel met slapeloosheid, ander mense weer slaap te veel en hulle kan nie wakker bly nie. En ek dink dit gaan maar oor die bekommernisse wat mense het en oor onsekerheid wat 'n mens laat rondrol in die bed. Baie mense het angstigheid en belewe angs. En daar is 'n verskeidenheid van redes waarskynlik daarvoor. Want jy sien, ons lewensvreugde het in 'n groot mate verdwyn. Die wêreldse bevolking se lewensvreugde is weg. Dit is nie net ons nie. En vir baie mense lê lewensvreugde in jou lewensmiddels. Dit wat jy het wat vir jou sekuriteit gee, as ek dit so kan stel. En 'n gebrek daaraan, veral 'n gebrek aan die sekuriteit aan lewensmiddels, is wat ons baie keer slapelose nagte gee. Die vraag wat ons mekaar moet vra is, wat maak my regtig bly? Wat gee ons lewensvreugde? In Psalm 4, waar al die 4de vers gee vir ons die antwoord. En dit sê, die Here doen wonders vir die wat aan hom getrou is. Die Here hoor as ek na hom roep. Lewensvreugde kom uit 'n verhouding met God. En dit is wat vir ons blywende vreugde kan gee. Baie meer as wat ons lewensmiddels vir ons kan gee. Vers 8 sê, U het my reeds groter vreugde laat belewe as die mense wat koring en wyn in oorvloed het. Met ander woorde, lewensvreugde kom nie regtig deur 'n mens se sekuriteit en 'n mens se lewensmiddels nie. Baie mense met baie lewensmiddels in teenstelling het ook maar slapelose nagte en hulle rol rond in die bed om aan die slaap te raak. Dit is nie wat jou rustig maak nie. Dit is nie wat jou gelukkig maak nie. Die wete van God se nabyheid is dit wat ons rustig maak. En dit is wat ons aan die slaap laat raak in die aande. En daarom is vers 5 so aangrypend mooi. Dit sê, en ek wil julle dit saamgee, dat julle daaraan kan vashou. Ek lees dit weer vir julle. Die Here hoor as ek roep. As jy ontsteld raak, moenie sondig nie. Dink in stilte daaroor na, as jy gaan lê, en laat dit dan daarby. Is dit nie baie mooi nie? Gaan lees gerus weer, Psalm 4 deur. Dink in stilte daaroor na, as jy gaan lê, en laat dit dan daarby. Kom ons bid saam. Here, as ek ontsteld raak, roep ek na U. Laat my dan in vrede by U kry
en dan aan die aande onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak. Amen. Wonderlike dag vir u, heerlike aand, lekker warm slaap, tot ons weer sien.